distyf vanoggend se koerant en media bespreking en ons sê goeiemôre en welkom aan Andrius Corneleis sin môre Andrius môre Elsa goed ons begin met die krisis in die land en ek dink ons spring weg uh, by of met die weermag ja as die uh, aanvanklik sin 2500 uh, soldate sou ontplooi word um, daardie syfers is toe aangepas na 5000 toe uh, en nou praat ons van dat hulle 25000 gaan gaan ontplooi ehm um, dis verstommend want ons ons was al voorheen in hierdie situasies gewees as jy onthou by die xenofobiese aanvalle. Ja. Dan praat ons oor presies dieselfde goed. Ons praat oor waar was die intelligensie? Waarom was TV-kameras amper voor die, voor die polisie of die weermag op 'n toerniel? Ja. Hoe kan ons sien hoe mense geboue besig is om te plunder en af te brand, maar daar's nie 'n polisieman of 'n soldaat insig nie. Nou dit is die probleem. Jy weet as ons as ons praat van die intelligensiedienste, misdaadintelligensie van die polisie, <laughs> weet ek, ek dink die president moet regtig begin 'n ernstige vrae vra oor die mense in sy kabinet. Ja. Ehm um, jy weet ons het ons het verlede week al gesien die dreigemente van ehm um, weet Karl Neas en die MKV veteranen, hulle gaan die land tot stilstand bring en sulke goed. Nou waar het jou planne toe nou al? Jy weet hierdie goed moet voorkomend hanteer word. Mm. En ehm um, nou sit ons weer waar ons elke keer weet met die xenofobiese voorvalle gesit het, sit ons nou weer in presies daai selfde situasie. Jy weet mense gryp sak en as en dag en sit hulle. Mm. Maar Ons gaan weer hier verbykom. Dit is dis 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 een van daai goed, jy weet, ehm, um, in Suid-Afrika het ons gereeld, jy weet, tipe van terugslag. Weet jy, ons gaan vir 'n rukkie goed en dan ons weer 'n terugslag en dan is ons verskriklik moedeloos. Maar ons gaan weer verby. Weet ons ons kyk weer aan. Ons is die afgelope 30 jaar deur geweldige ehm um, trauma en groot gebeure en politieke onrus en sulke goed en ons kom tog weer aan die ander kant uit. So ja. hierdie is maar weer een van daardie wat ons net moet verbyskuif. Mm. Ja. Ek ek het probeer om 'n positiewe ding te soek in dit alsin. Dit is die laaste twee dat ek 'n boodskap gekry op WhatsApp gister of eergister of in, in vry, het, wat iemand gesê het, dis vir die eerste keer die saak, man, en toe sê die Moslems, Pakistaanse boere, ehm um, en weet almal, en, en nou net nou net 'n boodskap gekry ook van iemand in in die Baa wat sê, hulle sê, dis Wolna Wolken wat sê, weet in PE ja. ja. in ook hoe die hoe die taksies en saam met die weer mag aan die polisie gewerk het. So, dis 'n kop skuiw hoe jy nog al die jare 'n taxi gesien het, ja, hom. No. Jy jy ken nie jou jou jy, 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 jy skaat vir die Pakstandia om met sy selfoorwinkel. Ehm um, so 'n bietjie selfoon profiling. <laughs> maar dis maar wat gebeur. Jy weet as hulle besigheid, of die mm. supermarkte, maar nou nou dink ek hierdie ouens wat nou gedink het hulle maak anargie. Iewes skielik dink ek raak mense blootgestel tot besef hoe die maar moskinte kom leer ken. Mm. Nou, jy weet, ons kan almal saam staan. Nou gaan ek vir ander kyk na die taxi's. Ek besef maar dis wel 'n groot massiewe besigheid en mm. they will back you when they struggle. Jy sien dit gaan oor hoe meer mense 'n belang by die ekonomie het. Ja. Presies. Hoe baie verdedig mense dit. Ja. So jy sien, jy weet, Santako speel 'n ongelooflike rol ja. in al die provinsies. Hulle weet in al die provinsies het mense gister gesien. Jy weet hulle werk saam met die provinsiale regerings, hulle werk saam met die polisie en weet buurtwagte, gemeenskapspolisieforums. Mm. Daar's daar's 'n geweldige beweging van om um, saam staan mm. om te voorkom dat hierdie in jou omgewing inkom. Precies. Nou dit is jy weet dit was dit was nog altyd die argument geweest van baie organisasies is dat weet gemeenskappe moet self na hierdie goed kyk. Ja, ja die polisie is daar en jy weet ons moet misdaad by hulle aanmeld en sulke goed, maar as jy wil voorkomend optree moet mense mobiliseer en betrokke raak. Ja. Mm. En ek praat nie van weteloosheid nie, ek praat nie van mense wat binne die wet optree, maar jy sien dit oralste in die land. Mm. Is dit gemeenskappe wat saam staan en ek dink dis die positiewe wat ons dalk hieruit kan haal. Dis mm. dat dit is moontlik vir Suid-Afrikaners om oor alle grense heen Ja, selfs die sommige die taksies. Ja, soos wat jy nou gesê. Dat dit meen ja. sommige weet selfs hulle kan 'n rol speel om um, die ekonomie, winkelsentrums te beskerm. Daar was fotos gister gewees van taksies wat staan voor 'n winkelsentrum, belangryk mm. ja. van hulle wat so om ja. te voorkom. Die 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 dinge sê dit wat jy moet onthou in KwaZulu-Natal is dit bietjie anders. Mm. Om die dootend eenvoudiger rede van die Zuma familie te redelike groot belang in die taksiedryf in KwaZulu-Natal. Ja. So dit is 'n 'n ander Story. En vandag moet ek kyk na Gauteng wil ek amper daarbey aansluit en sê ek weet dat ehm um, werkloosheid onder die jeug nou ook baie bespreek word na nou aanleiding van hierdie krisis waarmee ons sit, maar dit was vir my gisteraand wonderlik om te sien dat die jeug of die jong mense ook verwys na die feit dat daar baie jong mense is wat in hierdie winkelsentrums werk ja, en ja. dit is hoekom hulle dit beskerm. Wat jy ook moet sien is gister was daar die skoonmaakoperasie in die Jabulani winkelsentrum hmm. waar mense begin het om die plek op te ruim. Hmm. Jy weet ehm um, nie noodwendig net mense met 'n belang daarby nie, maar ja. mense uit die gemeenskap uit ehm um, en ek dink dalk dalk wys die gemeenskap hier vir die politici 'n hmm. ding of twee. Jy hmm. weet ons het gister gesien die politieke leiers se vergadering met die president. Uh die EFF het dit nie opgedaag nie. Dit was nou 'n virtuele vergadering, maar die EFF het dit net nie ehm um, sy verskynin gemaak nie. Nou in in 'n mate is dit dis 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 dalk waar ons nou is. Dat dat daar jy weet dat ons daardie groeperinge daai mense op die rande kan ons nou weet laat ons die middelgrond versterk. Gemeenskappe staan saam. Um, ons het almal 'n belang by hierdie ekonomie hmm. en jy weet raak ons slaaf aan die die middekarakters ja is sou iets wat vir jou uitgestaan het uh, raak net die politieke partye wat met wat ons president gesels het kyk hulle het gevra vir meer soldate ehm um, uh, eh uh, daar was dit gepraat oor vir die, die die ding van 'n noodtoestand ehm hmm. um, daar's baie streng vir uit eist, eistes vir 'n noodtoestand um, en ek dink nie ek dink nie mense wil noodwendig daar gaan nie ons het gesien wat met die rand gebeur het en dit is ek het dan 'n reaksie hmm. wat 'n mens sien van hierdie tipe van goed is is jy moet onthou daai kettingreaksie veroorsaak dat die het veroorsaak dat die rand verswak het. Dit beteken die skuld wat ons betaal in dollar, Eskom, die land is is groter. Mm. Ons skuld het onmiddellik gegroei toe die rand verswak het. Ehm um, die die negatiewe daarvan is dit is weet beleggers kyk hierdaan dink maar weet ek was dalk nou van plan om te belê in 'n fabriek en so wat okom maar hier sien ek fabrieke in ligte laai en sulke so goed, gaan hierdie regering my kan beskerm? Jy weet dis nou dis daai tipe van vrae. So hmm. beleggers en natuurlik jy ontwinkelsentrums, pensioengeldbou winkelsentrums. Die ontdinkt, pensioengeld meeste van die winkelsentrums in Suid-Afrika is pensioengeld wat daar in belê is om dit te bou en sulke goed. Daai se winkelsentrums gaan nie huur kry nie van die winkels stand toe. Ehm um, ons is reeds in inperking met ander word die regering gaan die BTW in van daardie besighede wat nie op die oomblik opereer nie. Hmm. Iets soos 200 rand winkels wat ehm um, in KwaZulu-Natal wat wat verwoes is. Nou hulle staan al reeds toe. Hulle kan nie drank verkoop nie en nou gaan hulle basies niks eet. So die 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 domino effek wat jy het kan vir gerei met tyd duur. So, hulle het gesien Mr Price ook ek dink 109 van hulle winkels, so 7% van ek dink hulle so 1500 iets winkels. Dis ontsettend baie. Ek ja. dink besef hoe hoeveel is 109 winkels nie. Die ekonomiese hmm. impak daarvan, jy weet, klik sit uh, takke reg oor die land. Ja. KwaZulu-Natal, sommige is in Gauteng en seker goed toegemaak nou jy kan jy self en wat doen dit aan omsettingsbesigheid ja. mense um, soos wat ek sê dit, dit kom terug na se larise BTW belasting daai tipe van goed ja goed andries en ons kyk positief na jy weet of ons probeer op die positiewe fokus maar wanneer mense kyk na netwerk 24 wat ook berig oor die gemeenskap wat help om die land te beskerm en stuk stuk op te tel uh, is dit in hierdie stadium genoeg well jy dink jy sien nou jy weet dis dis 'n jy praat van daar's daar's 'n beweging om Suid-Afrika en sy mense teen geweld en plundering te beskerm Dit is 'n uh, gemeenskapspolisieeringsforums. Hulle het onder die hitswoord uh Protect South Africa. Mm. Uh, baie steun op die op die op die uh um, sosiale media. Ehm um, jy, jy praat van die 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 inkopiesentrums wat beskadig is soos ek sê mense wat begin het om te help om te opruim. Ehm yeah. um, ja, ek, ek dink mense moet hierdie sien. Daar word gepraat oor armoede en maar jy moet onthou dis nie alle armes wat plunder nie. Ja. Yeah. Uh dis nie alle armes wat steel nie ehm um, en ek dink die mens moet weet dis dis baie maklik om mense in boksies te plaas en te veralgemeen en, te veralgemeen weet ehm um, dan dan word daar opwyd bespiegel oor daar's dis oud MKs wat sit agter hierdie mobilisering ehm um, jy weet want as jy, as jy kyk na nou hierdie strategie wat hulle volg dis basies eintlik maar stedelike terreur mm. so daar word baie bespiegel ek sien daar's vanoggend artikels oor dat eintlik die volgens hulle intelligensiedienste wil hulle waterwerke aanval en elektriese substasies in die Durbanhawe ja ehm Ek hoop dat dis 'n rede waarom ons nou die 25000 soldate onder pleis so het of dat ons daai plekke kan oppas, maar ook dat ehm um, die mense neigtens geneem word wat uh, die moontlikheid maak. Kom ons verwys dit na die Zulu koning ook. Ja, hy het uh, gister die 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 Zulu nasie en natuurlik die land in daardie opsig toegespreek. Hy het gesê die ehm um, die Zulu nasie met hulle self onttrek aan hierdie ehm um, onluste wat plaasvind. Mm -hmm. Hy sê eintlik hy daar na verwys as uh, ekonomiese selfmoord in 'n um, redelik sterk woorde van van die Zulu koning. Ja. Nou dit gaan interessant wees om te sien wat die effek daarvan is. Ehm um, om wanneer wanneer wan, wan die dit het in KwaZulu-Natal begin. Ehm ja. um, en ons weet natuurlik ook daar's 'n redelike Zulu konsentrasie in Gauteng. Ehm mm. um, en dis waarskynlik hoekom ons dit nie eintlik veel in die ander provinsies gesien het nie. Ehm mm. um, want ek dink jy weet die veral die Zumas het die die Zulu ding misbruik mm. om ehm um, hulle saak te bevorder. So kom ons hou dop wat ehm um, gebeur vandag spesifiek in KwaZulu Natal hmm. en ehm um, wat die uitwerking van die van die Zulu koning se se toespraak was. Hmm. En uh, ek wil net amper al daarby aansluit en sê gisterand laat ook is daar 'n hele paar mense uh, in hegtenis geneem so dit is ook goed om Uh, al hierdie verrigtinge regstreeks te volg en te sien dat daar wel van hierdie plinderaars opgespoor word. Ja, maar wat ons wat ons eintlik moet volg. Mm -hmm. Want in die verlede wat ons gesien het is hierdie openbare geweldklagte wat hulle teen mense bring loop op niks uit nie. Mm -hmm. okay. En en in hierdie geval hier gaan hulle die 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 nasionale vervolgingsgesag gaan in hierdie keer moet daar werklik 'n voorbeeld gemaak word van hierdie mense. Ja. Want hierdie is nie net, jy weet, openbare geweld klink so amper sag in in 'n mate. Mm -hmm. Maar jy weet hier praat jy van ekonomiese sabotasie, uh jy praat van diefstal. So ek dink jy weet in in hierdie geval um, gaan ons moet sien wat daardie uitslag is. Dit ja. help nie vir ons te vertel meer as 'n 1000 mense is regtenis geneem nie. Ons wil op die ou einde sien hoeveel mense is gefonnis, hoeveel mense het um, in die tronk opgeëindig. Ja. Ek sien hulle uh, staan borg teen vir ehm um, meeste van hierdie beskuldigdes of aangeklaagdes. Mm -hmm. So ehm um, maar mense gaan wil sien dat daar ten minste gevolge is. Ja, ons praat die ja. hele tyd oor die oppergesag van die reg, jy weet en dit was een van die groot argumente rondom Zuma geweest. Maar vir die tipe van misdade, ons moet op die onderste vlak begin. As as iemand daai tipe van misdaad pleeg, dan moet hy die prys betaal daarvoor. Mm. Het 'n er vinnige terugvoer. Ek sien Errol um ek uh, weet Gerrie lekker. Hy bly daar na Taal het gesê the little town has been protected by zulus from the rural area. That Boris our small town and also the few guys that live in the town. Mm. Um in dis weer eens ook. Jy weet jy dink nou Ali Zulus in aankom hy daar en hy sê hierdie ouens in die roedel het gesê sorry maar ek weet hy moet gaan brood koop of wat ook al. Ja hierdie prosesse leer ons baie vandag minute en veral gemene. Ja dis ja, 'n goeie ding. Goed uh, bly ingeskakel vir die res van vanoggend se koerant en media bespreking jou en jou nuusoftrekker net hierna. Ons gaan voort met vanoggend se korant en media bespreking en dit met Andrius Cornelissen. Andrius, ek wil volgende kyk na Marula Media wat berig oor Mashaba se party dagvaar kabinet. Ja, dis toe ek vroeër soos ek vroeër verwys het na die intelligensie ding wat ehm dis, dis, dis uh, Action SA, hom Mashaba se party. Hy wil die minister van polisië, die president, die ANC en die regerings se veiligheidsgroepering. Hulle wil ehm um, hulle basisregstappe doen teen hulle. Hulle sê daar's nie genoeg gedoen rakende die wetloosheid en die plundering uh wat in KwaZulu-Natal en Gauteng uitgebreek het nie. Ehm um, dis 'n bietjie politieke opportunisme in 'n mate. Ehm dit is dalk nie nou die tyd vir sulke tipe van goed nie. Ek dink ons weet wat die probleme is. Ek dink ons weet waar die gate is. Ehm um, ek dink dit sal die president onderskat as mense nie dink hy weet ook waar die gate is nie. Ehm mm. um, hy sal daardie tipe van goed met regstel wanneer hy sy kabinet hopelik nie te ver in die toekoms nie skommel. Ehm mm. um, ek dink een van die ander goed wat 'n mens moet kyk na wat die effek was is byvoorbeeld die uh die toetse het afgeneem vir COVID-19. So nou die syfers is nou 'n bietjie van 'n van 'n probleem mm. want uh veral in plekke soos KwaZulu-Natal het mense glad nie gaan toets die laaste klompie daar nie. So uh, jy het nie regtig statistieke wat vir jou wys wat gebeur op die oomblik met die derde vraag ja. spesifiek in 'n uh, provinsie soos KwaZulu-Natal nie. Mm. So jy weet dis dis al daardie tipe van uh, kettingreaksies. Um, van die koskwessie, die uh, petrol tekkorte wat moontlik ehm um, gaan gebeur want nou wat mense gedoen is, mense doen nou is hulle maak nou hulle voertuie vol. Uh -huh. En die probleem is dan is juist nou waar die tekort inkom. Ons kan nie vervoer Precies. van uh, Durban af op die N3 byvoorbeeld nie. Uh -huh. So ehm um, ek sien hulle praat nou van die weermag gaan voertuie begelei op die N3 sodat ons ten minste van daai produkte in uh -huh. sy, weet in in die noordelike provinsies kan inkry. Uh -huh. Daar's van die plekke KwaZulu-Natal daar's glad nie brood gebak van die die groot handelsmerke eh uh, wat nie wat nie hulle bakkerye aan die gang het op die oomblik nie. So daar's daai tipe van effekte gaan ons nog sien vir 'n vir 'n klompie daai. Hmm. En mense moenie nou paniekerig raak nie. Ons het nie moenie nou blikkeboeontjies begine koop en tensy jy bereid is om vir 'n paar dae net dit te eet nie. Maar ehm um, uh, so daar's nou gerugte van allerleiande tekorte in goed. Ehm um, kom ons kyk maar eers hoe dit uitspeel hmm. voordat mense nou beginne winkeltu storm en alles opkoop. Ek van dis al hierdie paar winkels wel gisterd het mense my aangestuur het wat heeltemal leeg is. Maar dit wys hoe sensitief die ekonomie is, ehm um, die fyn balans. Soos mm. selfs weet jy, jy dit daar's genoeg vir almal as almal dit sou hou. Maar die oomblik as daar enige paniek is of almal doen een ding op een slag, mm. dan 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 val weer industrie. Jy weet dit is eintlik ongelooflik die hoe die fyn balans van die ekonomie. Dit sal ook, ook interessant wees om te sien hoe die tans op ekonomie, die inflasiekoers opgegaan het in die laaste klompie daar. Mm want ehm um, omdat daar nie produkte afgelewer word nie, word dit ja. op ander plekke gekoop en dan ingebring in die, ja. in, die in die townships in. So ehm um, daar betaal mense nou ekstra ja. vir produkte wat eintlik ehm um, goedkoper was in die verlede. Ja, seker. Mm. Ek dink hierdie sluit aan by 'n uh, gesprek nou-nou, vermeende plinderaars verskyn in Howa. Ja, ons het daaroor gepraat. Ja. weet ons moet ons moet 'n daar moet 'n opvolg wees. Ja. Ons moet ons kan moet dis soos die sonde kommissie. Dit help nie net ons kry 'n verslag om te sê maar hierdie het gebeur en miljarde is weg en die Guptas is weg. Daar moet gevolge wees. Ehm mm. um, wie kan tronk word? Um, wie kan pas dan vir hierdie geld wat weg is? Dis daai tipe van goed. Ehm mm. um, want ook jy weet ons praat in Suid-Afrika van armoede, maar ons praat van mense wat miljarde weggedraai het. Ons praat van miljoene wat op 'n daaglikse basis gesteel word. Die president het gesê ehm um, 25000 soldate of hy het gesê ontplooi die soldate, geld is nie 'n probleem nie skielik is geld nie 'n probleem nie. Ons kan nie ons kan nie oor tyd betaal oor naweke sodat mense kan ingeënt word nie. Maar wanneer ons die soldate moet ontplooi, dan is geld nie 'n probleem nie. Ehm mm. um, waar minstens kon ons dan vir 7 dae van die week mense ingeënt het. Mm. So ergens kry hulle geld. Ehm um, ek hoop nie ek hoop dit word reg spandeer. Dis mm. hierdie ding. Hierdie is ook sleg. Meer as 90 apteke loop deur onder plunder. Ja, dit is ongelooflik dat jy jy weet die die mentaliteit het soos die blutiens, jy weet, so waar hierdie blutiens kan plunder en hulle rekenaar toerusting en mediese toerusting steel. Ek niemand iemand het gedink is 'n bank. Ehm um, die 90 apteke ehm um, is is en dit is nie hierdie is uh, in private besit. Dis nie ehm um, jy weet die die apteke vanClicks en soortgelyke van kliks, goed nie. Mm. So ehm um, gou teken in KwaZulu-Natal 90 apteke. Die vraag is weet of baie van hierdie want hulle is nou leeg gedra. Weet of baie van hierdie mense ooit weer aan die gang gaan kom uit vir alnou in die inperkings en sulke goed. En onthou wat wat die effek hiervan is is ook dat dit dit uh, is 'n 'n lam lê van die indieningsproses. Mm. Jy is die ding wat ons voonstel as om daai ekonomie weer in die gang te kry. Ja. Ehm um, kom ons gesels oor die steel. Ja, uh, kyk ons het geweet hulle gaan die drank steel. Dit dit is maar ja. dit gebeur elke keer. En ek sien daar's ehm um, <laughs> jy weet um, pakhuise van SAB en sulke goed wat leeg gedraas en weet dis mense wat op die oomblik nie kan verkoop nie en dan word dit ja, wat nou nog in die pakhuise staan word ook nog weggedra. Mm. Mense wat moet voed dae opdaag en goed kom wegry, weet drank om wegry. Dis dis net ongelooflik om te sien. Uh die mentaliteit van 'n plunderaar is nogal behoort 'n interessante wetenskaplike studie te wees. Mm. Ek het ook gelees dat uh daar gerugte was dat enstoppe ook gesteel is. Nee, die die laaste wat ek gesien het was dis gedile medisyne, maar goed. die die regering het gesê daar was geen inentingstowwe um, wat enstowwe wat te keer. Dit geskiet om nie. dit uit te klaar. Ja. Is in weer nee, die Ja, dit is so wat gesê nie. Goed. Dan beweeg ons aan na ehm um, ek sien ook hierso die COVID-19 toetsse van die Ja, ons het gepraat, het, ja. en dan sien ek ook 'n uh, laaste storie, miskien het ehm um, uh, Zuma se prokureurs. Ja, mense het nou mense wat nou gewoond geraak het aan die situasie hierdie week, of so mense nou gewoond kan raak aan so iets, maar ja. onthou uh, Zuma se maandag terug in die hof oor sy korrupsie saak en ehm um, hy kan allerlei bande tricks weer soos wat ons weet jy weet dis, dis 'n man met baie tricks in sy in sy arsenaal van ehm um, regsweapens. Uh hy gaan aanvoer dat hy kan nie 'n regverdige verhoor kry nie, dis sy spesiale pleit. Jy weet hy wil weer die hele spy type staar, nou net die spinasiebande waarop daar gesê is die tydsberekening voordat hy tot president wanneer moet hy negtens geneem word. Ehm yeah. um, so die hele ding gaan weer uitgereg word natuurlik wat hy beweer van die CIA wat betrokke dit is 'n veld tog teen hom allerhande internasionale biunasie akinskappe wat hom wou verwyder het. Ehm um, dit sal interessant wees vir my gaan die groot vraag of hy maandag in die hof gaan wees en gaan hulle hom bring in voetboë. Okay, net laastens, ek wil graag by jou weet, wat dink jy persoonlik van Ramaphosa se leierskap op die oomblik? Kyk, ek het ek het die na ek het verlede week gepraat met professor Dirkotse en ja. hy hy hy, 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 hy noem dit die luislang strategie. Ja jy weet hy, hy druk sy teenstanders en opponentes se suurstof stadig maar seker uit. 'n Mens raak mense is gefrustreerd, mense is ongeduldig. Ek dink die dit is goed en wel om daai strategie te hê wanneer jy werk met politieke teenstanders. Ek dink baie ons hierdie tipe van situasie het met geweld en plundering op die grond, dink ek is 'n meerkragtige benadering waarskynlik um, nodig. Uh wet en orde word nie herstel deur met mense in gesprek te tree nie. Wet en orde word herstel deur die soldate en die polisie en neem mense na egtens in, in Goeiloen tronk. Ja. Anders baie dankie vir jou insig vanoggend. Dit was vanoggend se koerant en media bespreking. Jy kan ingeskakel bly vir die res van die groot aanbuit net hierna. Kom ons gaan